Julle kyk nou Vaskap en vir Supercast is dit 'n voorreg om betrokke te wees by so 'n program. Nou julle welkom by Vaskap. Nog steeds hier in die bosveld en glo my, dit is nou lekker warm. Ons varke is weg. Ek hoop permanent, ek hoop hulle kom terug nie. Maar ek gaan nog een karp vervang met hierdie stok en dan word hy 'n karpstok. Spring 'n paar mooi karpe, ek wil graag 'n karp vang. Ek dink hierdie wille rivierkarpe gaan nogal sterk wees. Maar nou gaan ek 'n verandering maak. Onthou ons het laasweek redelik skonerig gehengel. Karper moetie. Paint, gewone paint van Supercast. Spuit dit lekker op die wurm, spuit daai wurm. Doen so 'n bietjie lewe. Spuit dit op die bol. Dan gaan sommer hierdie kant ook bietjie spuit, daar het ek al klaar 'n bietjie 24/7 opgesit. Net vir 'n bietjie fluoresien in die water. Net om te kyk of ek dit nie bietjie vinniger kan kry nie. So ek gaan hom so ingooi. Kom ons kyk of dit werk. OK, hier gaan ons gepynte wurms. Hulle plekkie waar ek hulle laas week gevang het. Net so halfpad in die rivier. Die rivier is nie baie diep nie. Waar hy toeliesman aankry. Wat hy. Kom ons kyk, dalk bring hy bietjie skerpe reuk en 'n bietjie kleur wat daar op die pasie is en op die bol is. Dalk bring dit vir ons 'n visie of twee ekstra. Kans dat ons dalk 'n karp op hy wurms kan optel bestaan ook nou. Is nou nie net heeltemal skoon neutrale goed wat daar lê nie. So kom ons kyk wat gebeur. Ons gee hom so 'n paar minute. Weg van die wal waar die gejaag na wind is by die huis my kind. Dis net ek en my son skyn. Right, omtrent so 3 minute gevat, daai stok met die paint. Die kipper. Asai. Tipiese kipper buite. Poks, poks, poks om raai waarom. Tel hom op, gooi hom neer, tel hom op, gooi hom neer. Maar ek dink wat gebeur, hy besef hy het al klaar daai hoekie het hom gehaak. En dan, ek sien nou net hoe swaai raai kort lyfie daar en dan kry ons hierdie indikasie. Op die polisman wat so heen en weer gaan. Nou gaan nie toelaat dat hierdie ouetjie weer my lyn breekie. Soos laasweek moes ek die program daarmee afsluit. Want hy het ook saam geswem tot hier voor en toe draai hy om. OK, maar hierdie is nou 'n baie kleiner enetjie. Ooh, dis 'n babietjie vis. Het laasweek ook die program met so kleintjie begin. En toe het net van daar af net bietjie beter gegaan. Nie daai groot kurpers gevang waarvoor ons gekom het nie, net enig gekry. En hierdie ouetjie wat een sonde wijfie kirpers. Maar as hy kyk waar haak hy nummer 5 veer dan reg in die onderlip en hierdie ene definitief die karibuikies verkies want daar hang die slangwurm nog daar onder. Prachtige. As die baie mense sê dis 'n silwer kirper of 'n bruin kirper, maar net 'n wijfie kirper en hoe ons 'n wijfie kirper uitken, die bekkies is gewoon kleiner as die mannetjies en hulle is nie so vol kleur soos die mannetjies nie. Mannetjies is maar altyd die mooier in die diereryk. Die mooier van die twee geslagte. Ongelukkig werk dit nie altyd so nie in ons wêreld nie. Daar's 'n paar maniere hoe ons wurms kan haak. Nou nommer 1 en wat ek baie van hou is om 'n wurm so te haak soos wat ons hier het. Ons doen met die hakie wurm lank, net onder die saaltjie in. Ryg hom die lengte van die hoek is so bietjie en dan haak ons hom laat hy so lank lekker lang stert hang. Nou daai blou kirper se bek is redelik groot. Hy tel daai groot wurm met een suig op. Presies dieselfde hieronder, dis nie karibas wat ek hier opgeryg het nie, dis 'n slangwurm. Wanneer hulle begin skelm byt en wanneer hulle dit regtig begin moeilik raak om hulle te vang, dan ryg jy die wurm so op die hoek. Haak hom in uit, ons noem dit ook 'n zigzag haak. Jy kan selfs 2 of 3 wurms so opryg. Baie effektief. Veral wanneer dit of baie vinnig begin gaan, wanneer 'n groot skoolkirpers op jou voer ingeskuif het of wanneer hulle regtig skelm byt. Dan hou ek al van hom hulle so te haak. Maar gaan hierdie ene weer 'n pyn spuit en dan kyk ons of ons nie 'n groter kirper kan vang. Hier 'n lekker kipper bytjie. As hy, oh man, as hy af. Ag nee. En my polisman is weg.
Dan probeer ons maar net weer. Hier is my stroppiekie. Hier kan jylle sien, hy het die worm gevat wat so opgeruig was. Daar hang hier een wat nog lang gereig is. Ek gaat hom weer so opreig, net op diezelfde plek gooi. Moet hom vang. Hy was aan, maar dadelijk afgekom, kon dalk een bietjie groter vis gewees het. Ek het my een stok nou verander na een dobberstok toe. Nou, anders as een paar programme terug, waar ons met een glijdobber gehengel het, hengel ons nou met een vaste dobber. Nou, hoe maak mens een vaste dobber? Die dobber wat ek het, het twee sulke metaal lissiekies. Een op die punt hierso, en een hier op hierdie vet gedeelte van die dobber. Nou, hier bokant is een gummy stop, waar die dobber aan die bokant op die lijn vasttrek en op die onderkant. Nou wat jy doen, jy skuif hy dobber dat hy so lekker stijf tussen die twee staan. Wat nou gaan gebeur? Hy gaan so boop die water lê. Die wind sal hom drijf in watter richting ook al hy nou wil gaan. En wat gaan gebeur? Wanneer die vis gaan byt, dan gaan die dobber gaan so maak. En as die vis omtrek, dat hy so gaan staan, of hom heeltemal onder die water trek. Dis wanneer ons die vis gaan aanslaan. Ek het net een kleine roekie opgesit, wat ek gewoonlik doen met die wurmpie op. Nou wat ek gewoonlik doen, ek vat een stukkie superkaast, dit is so liggies om my wurm, vooral in damme waar jy dit nou bykie dieper stel, dus maar net om te help met die gooislag, en om te help waar die wurm nie, koek met jou hoofdlijn nie, wat jy ook doen, wanneer jy hom ingooi, net voor jy die water slaan, hou vast aan jou hoofdlijn, hou hom vast, hy, wat gebeur, die langpunt, die hoek, gaan voorbij die dobber, die hoek val en die dobber val, anders as jy hom, partymal as jy hom los, laat hy net val, dan koek hy die hoek met jou hoofdlijn nie achter. Ek het hom nou daar ingegooi, ons het laas week daar maar ook bolle daar ingegooi. Hulle leen nie een week nie, hulle leen net seker nou so uur. Kom ons kyk wat gaan gebeur. As sodra daar buiten is, gaan ons julle wys precies wat gebeur op hy dobber, hoe reageer hy, en hopelijk vang ons een kirper of twee daar. Julle kyk nou Vaaskap, en vir Supercast is dit een voorreg om betrokke te wees by so'n program. Nie een baie groot visie. Die klein visies bly hier spring waar ek die maroek gegooi het. En dit is een van die redes, hoekom ek nie met die maroek al binnen begin hengel het nie. Ek gaan nog een keer aangooi, maar ek weet sommer, hulle bly hier spring en dit is allemaal hier die visies wat hier spring. So, definitief, die maroek hierdie tyd van die jaar en hierdie systeem werk nie. Selfs al by rode koppies wat bekend is as 'n kirperdam en in harties, wat sy kirpers nou weer begin regkom, maroek werk net nie meer nie. Nie soos in die oud daar nie, hier na die einde van die somer toe, wanneer jou watertemperatuur weer begin val, dan werk dit, maar definitief nie hoog somer nie. Jo, ek moet vir julle sê, dit is verskrikkelijk warm, en die bykies wat ons nou kry, is traag, traag, traag. Ek kan nie glo, dat dit dieselfde plek is waar ons laas week gehengel het nie. Moet ek nou weer een vis aan? Oeh, nie kom sommer kant toe. Maar, nie net het hulle klein geword nie. Nou is ek die baber koning. Nie net het die kirpers kleiner geword nie. Die water is verskrikkelijk warm. En het is een typische bosvelddag. Wat ek nou gesê het, as jy gaan kirpers hengel, kirpers seisoen is eindelijk hier van so begin februari af. Joh, draai een groot baber, sommer net hier by ons. So van so begin februari af, tot so hier laat in april. My discordier moet kryf hierdie oukie. Klein babertjie uit my hoek uit ingeslik. Maar wat ek wil sê, die kirperseisoen begin februari tot so middel einde april. Beste tyd, sodra jou watertemperature begin val, gaan buit hulle die hele dag. Hier so in die hoogsomer, definitief die oggende, en die laatmiddag is definitief die beter buittye. Haai strop of stok wat ek ingegooi het met die dobbertjie, werk definitief vir my nie, en dit het nou so geword, hy irriteer my nou, so ek gaan hom uittrek, ek gaan daar rietvleisdrop aansit, hier is een hele klomp visse wat net so hier so op my linkerkant, so in die middel van die dammetjie draai, nou daar is babers, daar is karpe, en ek het al een of twee kirpers daar gesien spring, so ek gaan een almond supreme millipede daar aansit,
op die een hoek, die ander hoek net te worm. Niks op die voerbal gooi nie. As dit nie werk nie, sal ek een doopsausje daar opzet. Maar ek gaan definitief probeer om daar te kyk of ek nie iets specials kan vang of iets anders kan vang as die normaal. Kom ons sit om terug, prachtige visie. Al is dit een baber, een Afrika meermin. Kom ons sit om terug, vang ons nog eenetjie. Toe ek nou hierdie stok optel, toe voel ek hier sy vis aan, en ek het hom nie eens gesien byt nie. So ek weet nou nie of ek hom in sy bout gehaak het, of wat gaan nou hier aan nie, maar hy voel nogal stevig. So kom ons hoop, het is een legal catch, dat ek hom in die mond gehaak het. Hy swem asof ek hom in die mond het. Ons hoop net, hy bly aan, en hy kom uit, want hy voel definitief na een van die groter visse in die dam. Blijkbaar baie mooi karpe, ek het nou bykie met so'n vankamera af met die eienaar om flip gesels. En jy sê, hier sal karpe van oor die 10 kilo's gevang. Oeh, bly weg van die paal af. Grootste een wat al hier gevang het is 17 kilogram. Nou ek weet, in hierdie riviere word die karpe baie makkelijk, baie groot. En ek sal nie verbaas wees nie, want dit is een warm area, baie kos in die water, en dit kan makkelijk gebeur. O ja, ek het hom definitief in die rug gehaak. Ek dalk optel toe sy in die omgeving, maar dit sal hom leer om nie vir my wurms te kyk nie, en om my wurms te eet. Wat gebeur omdat die water so warm is? Is die vis in die boonste laag van die water, hulle lê daar in bak. Eet vroeg in die oggend vir hulle trommelbik, dan lê hulle daar bo in bak, en hulle is net min gespin. Jy kan hulle nie aftrek met moetie of geersel of enige iets nie. En dit is die nadeel van kirperengel, wanneer het te warm word, dan eet hulle eenvoudig net nie. Seker maar soos ons mense, ek eet meer as het winter is, in die somer eet ek nie so baie nie. Waar is hy? Hier is nou typische, een mooi voorbeeld van een mannetjieskirper. Kijk, hy het een bykie langer bekkie. My bek, selfs al is die vis dieselfde groter as die ander, is hy bekkie een bykie groter. En hierdie ookie is so half geel om die kiewe. Maar hy lippies begin blauw word. En hier so, op sy kiewekies en achter sy oog het hy syke blauw merke. Sy kool is ook bykie meer sigtbaar. En hierdie ookie, sodra hierdie water skoner word, gaan sy vinnig bloedrooi word. Maar kom, ek kry hem terug. Dan gaan ek haaikaribas inryg op haai hoeke, net soos op die ander stok, om ingooi, en dan gaan ons die program klaarmaak met die laaste blauwkipper. Kom, ek kry hier ene terug. Ons sê, hier is nog een visie aan. Lyk my ons middag sê, hier staas nou gebreek. Wat ek gedoen het, ek het hom soms so in die dam afgegooi, weg van alles af. Weg van die kolle af wat ons opgehengel het, want ek dink hier staak nou een bykie baie van die superkaas wat achtergebleid op van die voer kooletjes wat ons gehengel het. En die vis het ook soms skelm begin byt. Maar ek dink, het is omdat het maar so warm is. Hierdie ookie kom die aan die kant af. Voel nou een lekker visie, beter vis. Maar begin hy nou lekker boks. Nie baie groot visie, maar dis aan die orde van die dag hier by Jabulani. Dis wat ons vang en het bly lekker, het bly hengel. Lekker kom haai hoekie uit, prachtige visie. Kiek hoe lekker trots is staan haai rugvinne op. Ons kry hem dadelijk terug, nog een blauwkirperkie, driekol soos wat die mense om noem. Ons sit hom maar terug en dan gaan ons die laaste visie vir die program vang, is weer ons kalkse ginstering kleer hoekleinkie, is die oranje hoeklein. En kyk hoe het hy hierdie boonstene opgewen. En wat ek nou achtergekom het, interessant. Die hele tyd op die, ek het nou paar visse gemis van camera af, wat die lang worm wat ek so gehaak het, wat so lang hang. Nou op hierdie ene het ek nou vir die eerste keer net die karibas gesit, ek het hulle opgeruig, een lekker dik tros worms opgesit, en sommer die eerste reelran gekry vir die dag.
So we gaan het definitief weer doen. Die ander stok lê nog. Hy het van die langworms op. Maar ik denk wat ik dalk gaan doen, ek gaan hom uittrek, selle opaas, altijd dam afgooi, daar waar daar niks voer in die water is. Want ik denk hulle is hier op die kolletjies waar ons hengel. Het ons hulle nou al een beetje bederf en dan is hulle dalk al een beetje dik geëet. So kom stap sa, kom ons gaan doen het. Hier is die aasie, net soos wat ek vir julle verduidelik het. Sommige so drie karibas op hy nummer 5 hier na Nieuwkie opgeruig. Al twee die selle, skoon superkast voerbaliekie. Die voerbaliekie is maar net om een beetje voer daar in die water te sit. Het om weer so dam afgooi. Sommer al waar al niks nabij is wat kan interfere nie. Want die op die kool waar ek die hele tijd gehengel het, is al definitief nou hopeloos te veel voer. Hulle eet eerder die voer voordat hulle die worms eet. En daarvoor het ons die tyd he. Kom ons kry hem achter in die dam. Vooral snaaks, want my polisman hang hier oor die gras. Niet in die oever af. Dan sê hy. Ons hoop vir een tikkerper om hem op te tel. Ons het nog hier dat heel groot is gevang nie. Maar soos wat ek vroeger gesê het, ek kan nie rarig verwag om hulle te vang nie. Hierdie type van damme is maar gewoonlik waar jy hierdie pan-size kirperkies kry. Heel groter kirpers hou gewoonlik van bykie dieper water. Ons hoor in april maand, 14 april, is die hengelcompetitie hier by Jabulani. Dalk gaan ons bykie kom kyk wat gaan hier aan. Dalk bykie kom saam hengel. So maar kyk wat sê die dagboek. Ek gaan hierdie stok uittrek, sal het doen. Sien julle nou weer. Julle kyk nou Vaaskap en vir Supercast is dit 'n voorreg om betrokke te wees by so 'n program. Die kirpers is net nie sterk genoeg om te trek nie. Is hy nou daar? Ja, hy is daar. Hy is nie een baie groot vis nie. Hoe later het word, hoe kleiner word ons visies, hoe meer gefrustreerd word ek. So, ons het nog een visie vir die program oor, voordat ons huis toe gaan. Lyk my, dit is weer een babertjie. Maar die wirmpies wat ons so opreig, werk definitief. Definitief werk het beter, as ja, dit is een kirper. Hulle beklei nie eens nie, hierdie water is so warm, hulle beklei glad nie. Wirmpies wat ons opreig, werk definitief beter, kyk daar, in sy bekkie. My kariba steek nog uit. So die ander trosie wirms hang nog net so, kyk daar is hulle. So dit is net een hoekie se wirms so vang vir my. Terug in die water. En ek vang nog een lekker pan-size blou kirper. Hierdie ene is nou weer een wyfie vis. Met die kleiner bekkie. En die mense vra altyd, hoe ken jy die visse so? Hoe weet jy wanneer is dit een wyfie, wanneer is dit een mannetjie? En met blou kirpers is dit baie, baie makkelijk. Jy kyk na die bekkies. Die bekkies maak altyd so. Wat die ou dink nie. Nooit stil nie. So, en die mannetjies is maar net die ou stil is. Die ou groot is, hulle sê niks, doen niks. Wyfies doen al die praatwerk. En nie vir my e-mail stuur nie, is net een grapie. Die blou kirpers, die wyfies se bekke is definitief kleiner as die mannetjies in. En hulle is ookie so kleurvol. Kry hierdie ookie terug, haal by die ander stok. Kom, vat hom. Hy wil ookie. Ons hoop, hy vat hom ordentlik. Ons sê, daar is hy. Ons kyk. As ons hierdie visie gevang kry, is dit die laaste vis vir die program. Wees maar. Oh! Nee, ek gaan weer met ingooi. Sien julle nou weer. Elke keer as ons die kamera aansit, dan stop hy om te byt. Daar byt hy daarom weer. En nou ja, ons met die laaste kirperkie vir die program vang. Het wel kirperkie. Maar hy is groot blou kirpers. Vir die van julle wat hier wil kom kuier, onthou. Bel asseblief eers voordat julle hier nou toe kom. Maak een afspraak met die oom. Oom is nogal gestel daarop. Moe nie net die opdag nie, hy gaan jou wegjaag. En is ver, jy wil nie al die pad hier naartoe rij, sonder om een afspraak te maak nie. Is nie nodig om een formele afspraak te maak nie, bel net en sê, luister, ons wil graag kom kirpers hengel, jy oom gaan nie vir jou nie, sê nie, dis een lodge. Betaal jy voor jy mee te kom hengel, maar as jy ongenooi jy opdag, soos wat hulle in die oude termen sê, en hulle vir die pad wees. Uit nou visie! Die visie wil net nie kom met op die laaste byt vir die program nie. Hy wil nog bykie saam met julle kuier. Maar ons het een redelike eentje terug Rustenburg toe. So ons sit weer vir julle die GPS koördinate van die lodge onderop. Onthou is Jabulani Game Lodge. Saam met die nommers, bel asseblief. En dan vir die van julle wat saam gekuier het, dankie.
was lekker. Al het ons net een klomp klein kippertjies ervan. Hopelijk, volgende keer kom van ons die dippelo is. 14 april, merk die datum, dan zie je competitie hier zo. As hy, oeh, as hy aan. Is nie een groot visie, maar is een visie. En hoop hier is weer een baber nie. Kippers swem net zo. Water is baie, baie warm geworden. Definitief, volgende keer, soms baie, baie vroeger hier zo. Die hengel was vanochtend baie makkelijker. En die vis het sommer lekker geboks. Maar hier is ons laatste vis vir die program. Kom ons als kip om daar. Rommie dier die grasse trekkie. En dan is het oppaktijd voor ons. Huis toe gaan. Morgen is het zaterdag. Dan is het dam toe voor ons. En te gaan competitie hengel. So, mislike lewe wat ons het. Kom ons kry die visie. Nee, groot visie. Oeh, nou wil hy speel. Ah, sy. Laaste kippertjie vir die program. Na! Ok, moet nie op sy, vat hem op sy penskant. Doen, practice what you preach. Nee, groot visie, maar een lekker visie om te vang. En so lekker om een inheemse vis te vang in Zuid-Afrika. En hy bolie vir die laaste keer op my hand in hierdie program. So, tot de volgende keer julle. Dankie dat julle saam gekeer het. Sien julle volgende donderdag aand. Net hier op Vaskap. En net hier na in Vaskap extra weer. Bye! Tot ziens jullie.